En was Alanda, gooi een bietjie lyfie en Anton Goosen het die eerste muziek begin met Boy van die Suburbs, dis amper 12 minute oor 10. Elke eerste dinsdag van die maand om 10 oor 10 vra ons saam met Oosthuizen, Marais en Pretorius prokureurs van Mosselbaai, wat is my regte volgens die reg? Ons gesels vanochtend weer met Nico Marais, prokureur, aktebesorger en directeur by Oosthuizen, Marais en Pretorius prokureurs. Net hierna. Oosthuizen, Marais and Pretorius Attorneys has been serving the community of Mussel Bay since 1952 and are still looking forward to every new challenge. Let us assist you in all your legal matters. From property and mortgage registrations to divorces and liquidations, it's all in a day's work. Our association with the National Batswani Henny Group makes us the one-stop destination for expert legal advice. Make an appointment at 044-601-6900 and visit our offices at 16 Sioux Street in Voorbaai. Let us simplify your legal issues. There's ample parking and we're wheelchair friendly. At Oosthuizen, Marais and Pretorius Attorneys, your business is our business. En ons gas in die atelier is Nico Marais, prokureur, aktebesorger en directeur by Oosthuizen, Marais en Pretorius prokureurs. Goeiemorgen Nico, baie welkom. Morgen Cathy, baie dankie. Lekker om weer eens hier by jou te kuier. Vandag gesels ons nou oor 'n onderwerp wat in die laaste tyd almal gaande het en dis die sogenaamde Poppy-wet of Poppia, soos daar ook na verwys word. En ons gaan nou 'n bietjie kyk saam met jou Nico waaroor die behaai gaan en wat Poppy nou werklik in die praktyk beteken. Wat is die Poppy-wet of Poppia waarvan almal praat? Cathy, die Poppy-wet of Poppia is eintlik maar net 'n afkorting van die Protection of Personal Information Act of in Afrikaans die Wet op Beskerming van Persoonlike Inligting, Wet 4 van 2013. Nou die wet het reeds die lig gesien op 19 November 2013, maar die implementering daarvan is grootliks uitgestel tot 1 Julie van hierdie jaar, ten einde geaffekteerde entiteite en persone die geleentheid te bied om prosesse in plek te stel om aan die bepalings van die wet te kan voldoen. Die wet het die lig gesien omdat die moderne samelewing toenemend inligtingsintensief en tegnologies van aard is en dat die reg nodig het om daarmee tred te hou. Die reg op privaatheid van individue word ook in artikel 14 van ons grondwet vervat en die oogmerk van die wet is om beskerming te verskaf aan hierdie reg in 'n moderne konteks en ook om Suid-Afrika in lyn te bring met internasionale standaarde. Nou, die werking van die wet in breë trekke, kan jy dit vir ons net uiteensit? Die wet bevat voorskrifte vir die versameling, die gebruik, die storing en die vernietiging van persoonlike inligting en skep standaarde wat entiteite wat met persoonlike inligting werk moet nakom ten einde aan die bepalings van die wet te kan voldoen. Die standaarde word ook in die sogenaamde 8 pilare vir die voldoening uiteengesit en die pilare is eintlik half akademies van aard, maar vir doeleindes van volledigheid gaan ek vinnig daarmee handel. Die eerste een is aanspreeklikheid wat geskep word vir 'n verantwoordelike entiteit wat moet verseker dat persoonlike inligting op so wyse hanteer word dat dit voldoen aan die bepalings van die wet met verwysing na die voormelde 4 stappe van dit versamel, gebruik, stoor en vernietig en dat dit indien hulle dit nie doen nie, is daar bepaalde sanksies wat daarop volg. Tweede pilaar is die sogenaamde prosesbeperking om te sê dat net sodanige inligting as wat nodig is vir die doel waarvoor dit benodig word, moet ingesamel word en dit moet verkieslik direk van die betrokke individu verkry word. Dan is daar die spesifisering van die doel. Die inligting moet verkry word vir 'n spesifieke en 'n wettige doel deur die verantwoordelike party. Die verdere prosesbeperking, enige verdere prosesering van persoonlike inligting, moet dan in ooreenstemming wees met die aanvanklike doel waarvoor dit oorspronklik verkry is. Dan is daar ook 'n bepaling oor die kwaliteit van die inligting, wat die onus plaas op verantwoordelike partye om volledige en akkurate inligting te verkry vir die doel waarvoor dit benodig word. En dan die openlikheid, die verantwoordelike partye moet deursigtig wees in hulle gebruik en verwerking van hierdie persoonlike inligting. Dan is baie belangrik veiligheidsmaatreëls wat die wet inbring om verantwoordelike partye te verplig om die persoonlike inligting in hulle besit
sodanig te bestuur en te beskerm teen ongemagtigde toegang deur derdes, het sy die inligting digitaal of in normale harde kopie gehou word. En dan die laaste ene is die deelname deur die betrokke persoon. Die wet verwys na die data subject as synde die eienaar van hierdie persoonlike inligting. En dit bepaal dat die persoon wie sy inligting gehou word, geregtig is op toegang daartoe, as ook om ingelig te word aan welke derde partye die inligting voorsien gaan word in die proses vir die handeling daarmee vir die doel waarvoor dit aanvanklik ingesamel is. Inderdaad lyk het vir my asof hulle die ding nou deeglik probeer vasvat, want dit is daarom so ongemaklik al die mense wat 'n mens se nommer, jou e-pos, jou selfoonnommer en so in die hande kon kry in die verlede sonder enige moeite en jy weet jy het dit nie vir hulle gegee nie, dit is verseker. Ons gaan musiek maak saam met Ella Henderson met Ghost en dan gesels ons verder met Nico Maree. Hy is 'n prokureur daar by Oosthuizen Maree en Pretorius Prokureurs hier in Mosselbaai en ons gesels vandag oor die Poppy wetgewing. Ella Henderson met Ghost, die tyd staan op amper 22 minute na 10. Ons gas in die atelier, Nico Maree, prokureur daar by Oosthuizen Maree en Pretorius prokureurs in Mosselbaai. Ons gesels oor die wet op die beskerming van persoonlike inligting. Nico, wat word nou beskou as persoonlike inligting? Cathy, dis letterlik alle inligting van 'n persoonlike aard. Net om uit te brei daarop, jou volle name, jou identiteitsnommer, jou woon-werkadresse, kontakbesonderhede, jou opvoedkundige mediese finansiële rekords, kriminele rekords, jou werksgeskiedenis, jou biometriese rekords, met ander woorde, jou lengte, gewig, haarkleur, oogkleur, vingerafdrukke en enige dokumente en afskrifte van dokumente wat sodanige inligting bevat. En dit gaan ook verder om selfs te kyk na dinge soos politieke oortuigings, jou seksuele voorkeure, persoonlike menings oor en opinies oor verskeie aangeleenthede. Al daai goeders is persoonlike inligting wat aan jou as die individu klou en dit word ingesluit onder die definisie wat in Poppy geplaas word van persoonlike inligting. Nou, wie moet aan die bepalings van die Poppy wet voldoen en wat is die sanksie vir die nie nakoming daarvan? Alle publieke en private instansies en in uitsonderingsgevalle selfs individue wat private inligting verkry en gebruik in die uitvoering van 'n spesifieke doel, in opdrag van of in samenwerking met die betrokke persoon wie se inligting dit is. Dis duidelik dat private inligting beskermingswaardig is en die behoorlike administrasie en die verantwoordelike prosesering daarvan vir hoe dat sodanige inligting in die besit van derde partye beland wat kan aanleiding gee tot gevalle van bedrog, identiteitsdiefstal, skadelike bemarkingspraktyke of ander onwettige of ongemagtigde doelwitte. Die wet maak voorsiening vir redelike stywe boetes vir oortreders, as ook siviele aanspreeklikheid en remedies vir die benadeeldes indien die bepalings van die wet nie nagekom word nie. Maar is egter belangrik om daarop te let dat Poppy daar is om die algemene gebruik van persoonlike inligting te reguleer en dit nie te verbied nie. Wettige instansies is steeds geregtig om jou persoonlike inligting te vra, te verkry en te gebruik in die uitvoering van hulle werksaamhede in opdrag van die betrokke individu. Byvoorbeeld as jy 'n bankrekening gaan oopmaak, is dit noodsaaklik vir die bank om sekere persoonlike inligting van jou te kry, want hulle word statutêr verplig daardeur deur byvoorbeeld wetgewing soos FICA en ook vir hulle eie interne prosesse om te kan fungeer. So daar is nie 'n probleem teen die verskaf of die verkryging van persoonlike inligting nie. Dit gaan daaroor oor wat die instansie daarmee doen en hoe hy daai inligting bestuur. Poppy is net daarom te verseker dat die inligting wat wel vir instansies gegee word, net gebruik word vir die doel waarvoor dit bestem is. Maar dis 'n nuwe stuk wetgewing en selfs regsgeleerdes is nog in 'n proses om hulle kop daaroor te kry. Mense vra baie vrae daaroor, dis aktueel, dis in die nuus. Daar is al mense wat redelike gerugte oor hierdie wetgewing versprei wat nie altyd noodwendig waar is nie, maar dit gaan interessant wees om te sien
hoe Poppy verder gaan ontwikkel in ons regspleging vorentoe. Deur byvoorbeeld moontlike toepassing op gebruikers van sosiale media platforms, waar individue hulle eie persoonlike inligting basies vrywillig op 'n publieke platform plaas en daardeur so hulle self blootstel. Ja, en as soos wat die tyd verloop, sal 'n mens maar moet kyk hoe die howe dit ook interpreteer wanneer dit uiteindelik nou voor die howe land. Ons gaan luister na Rieke Snel met In Daardie Dae en dan gaan ons net afsluit met 'n laaste vinnige kykie na die sosiale media groepe soos byvoorbeeld WhatsApp groepe en wat ons te doen staan. Rieke Snel, In Daardie Dae, dis 29 minute na 10 en ons kuier saam met Nico vanoggend, Nico Oosthuizen van Oosthuizen Maree. En Nico Maree by Oosthuizen Maree in Pretoria se prokureurs val ek nou vanmôre so oor my woorde. Nico, ons het nou al lekker gesels oor die Poppy Wet en wat dit vir ons almal beteken, maar vir ons gewone ouens wat nou nie heeltemal presies alles verstaan wat aan die gang is nie. So, op sosiale media groepe sirkuleer daar nou boodskappe oor die Poppy Wet, veral die WhatsApp groepe. Want mense wil nie graag in die moeilikheid land nie. Mense kan byvoorbeeld 'n vreemdeling se nommer sien op 'n WhatsApp groep waaraan jy behoort, al ken jy nou nie die persoon se naam nie, so inderdaad kan jy die persoon kontak as jy sou wou, al het jy nie eintlik self sy nommer gehad nie. En so, in sommige gevalle dan staan die persoon se naam nog daar ook langs sy nommer op hierdie WhatsApp groep. So wat stel jy voor, want soos jy sê, dit is nog nuwe wetgewing en almal vind nog hulle voete rondom dit. Ja, soos wat ek gesê het, jy weet, Poppy is nie daar om die gebruik van persoonlike inligting te verbied nie. Dis wel daarom dit te reguleer en wat baie belangrik is in Poppy terme is dat die persoon wat die inligting verskaf moet toestemming gee aan die instansie wat dit gebruik om daar die inligting te gebruik vir die doel waarvoor dit bestem is. As ons dit gaan prakties toepas op byvoorbeeld 'n WhatsApp groep, sou ek sê dat voordat mense WhatsApp groep stig, is dit belangrik om eers die lede van die groep se inkoop daartoe te kry. Met ander woorde, moenie gaan groepe stig en net mense liekraak daarop gaan plaas en daardeur hulle persoonlike inligting aan al die ander ouens op die groep te openbaar nie. Kry toestemming, al is dit deur 'n persoonlike boodskap aanvanklik of op watter vorm ook al, maar sorg dat jy toestemming kry voor jy die groep stig en al die mense wat dan daarna vra om toegelaat word te word tot die groep gaan uit die aard van die saak daardeur by implikasie hulle toestemming gee dat hulle persoonlike inligting daarop gaan verskyn. En as jy op hierdie stadium nie daarvan hou dat jou inligting daar is nie, dan kan jy nie die groep verlaat. Jy kan inderdaad die groep verlaat, onthou Poppy is maar soos enige wetgewing, dis nie terugwerkend van krag nie. So, jy kan nie nou gaan teruggaan op groepe waarop jy 2 jaar terug geplaas is en 'n saak gaan maak teen mense wat dit ongemagtig gedoen het nie. Ja. So my advies is, verwyder jouself eenvoudig van die groep, af. Nico, enige laaste woorde? Cathy, ja, dis belangrik vir besighede en entiteite om kennis te neem van Poppy en die inwerkingtreding daarvan op die 1 Julie. So verantwoordelike instansies is veronderstel om nou reeds die nakoming van Poppy te implementeer en dit is onder andere die registrasie van 'n sogenaamde verantwoordelike persoon of information officer by die inligtingsreguleerder. En dink ek noem ou dit in Afrikaans of die information regulator wat deur die wetgewer daar gestel is en dan is dit ook belangrik dat die entiteit sy eie proses gaan ontleed ten einde beleid saam te stel van hoe hy inligting verkry, hoe hy daarmee gaan omgaan, hoe hy dit gaan beskerm terwyl dit in sy besit is teen inbraak of ongemagtigde verkryging daarvan deur derdes en dat hy dit ook op 'n verantwoordelike wyse sal toesien dat dit vernietig word sodra dit die doel gedien het waarvoor die inligting verkry is en natuurlik in terme van die statutêre wetgewing wat vereis dat verskeie of sekere instansies inligting moet hou vir periodes van 5 tot 7 jaar nadat hulle die doel verwesenlik het. So, dis belangrik dat alle instansies moet aandag gee nou daaraan. Daar is 'n klomp mense in die mark wat vir jou spore spoke opjaag
en wat vir jou gaan bang praat oor wat die gevolge van die nie nakoming van Poppy is, maar alhoewel ek nie altyd daarmee saamstem nie, is dit toch belangrik dat jy in plek moet kom so gauw as moontlik ten einde die sanksies in die wet te vermy. Nico, baie dankie vir die waardevolle inligting. Ons gesels dan weer met jou in Augustus, heel eerste dinsdag van die maand, net na die 10 uur nuus. Ek hoop jy het 'n heerlike dag verder. O, net voordat ek vergeet, ek groet jou nou sommer dadelik en ek het nog nie die webwerf adres vir ons luisteraars deurgegee nie. www.omplaw.co.za of jy kan 'n afspraak maak by Oosthuizen Marais en Pretorius Prokureurs in Mosselbaai by 044-601-6900. Dankie Nico, lekker dag vir jou. Dankie Cathy. Ons gaan na muziek luister van Shoneel, Nooit of Nou, net hierna.